Ek is Carmen, Hugo van Laerskool, Bakenkop, graad 6, Gauteng. Elke wedren word met strategie afgelê. Die gevaarlikste strategie is om 'n kloof met twee spronge te probeer kry. Dit, voorsitter, dames en here, is die woorde van die eertydse Britse eerste minister, Benjamin Disraeli. Persoonlik dink ek nie, dis net onmoontlik nie, dis baie dom. Hier het ook al sy, enige wedren word met strategie afgelê. Ek redeneer my punt met die volgende drie argumente. Hou bene hou, teken daai doel aan en skryf pen skryf, hou vingers hou. Ek spring dadelik weg. Mense sou dink dat as jy atleet is, jou enigste strategie sou wees om te hardloop en te wen. Dis jou uiteindelike doel, ja, maar hoe om dit te doen is wat mens strategie noem. Die skrywer en atleet Greg McMillan van runnersworld.com skryf op 16 November 2019 in die artikel Simple Tactics for Successful Racing dat slim wedrenne is gelyk aan vinnige wedrenne. Dit is waardevol om die gewoontes van jou mededingers te ken en min daaruit te slaan. En as 'n mededingende atleet wil jy vinnig hardloop en wil jy jou teenstanders klop. Werk met ander woorde slim ook, nie net hard nie. Dan hoef jy nie bekommerd te wees oor of jou bene dit sal hou nie. Tweedens, strategie is vir my veral deel van dinge, soos netbal, waar spanwerk bitter belangrik is. As jy teen 'n span vol ewegetige meisies in netbaluitrusting te staan kom, sal jy daardie wedstryd nie suksesvol speel, en sal jy jou eie strategie ontwikkel om hulle strategie te stryk en doele te gooi nie. Beplanning vorm deel van enige suksesvolle wedren. Hier sprang professionele netbalafrigter skryf in die artikel A Guide to Netball Game Plans van 12 Februarie 2020 op de netballcoach.com dat om op jou span se sterkpunte te fokus is baie belangrik eerder as om op jou mededingers se swakpunte te hamer. Hiermee stem ek saam. Dis mos logies. Laastens was daar ook strategie aan die skryf van hierdie toespraak verbonde. 'N wedren in die kleine, maar die eerste deel van die wedren, waarsonder ek nie vandag se wedren sou kon aflê nie. Daar is natuurlik heel wat strategie verbonde, wanneer dit by die voorbereiding en repetisie van die toespraak kom. Maar daar het jy weer eens 'n goeie afrigter nodig. Iets wat ek vanweer die aard van vandag se wedren nie noodwendig met julle gaan deel nie. Die skryf is natuurlik vir baie 'n kopseer. Alhoewel die hele Facebookse Ek is die beste blad vasglo dat die spraak skryf soos vanuit 'n boom is. Ek lees op die webtuiste educationtimes.com in die artikel The Importance of Speed Writing for Competitive Exams van 26 Maart 2022 deur die stigter van Global Penmanship Academy, Imran Baid, dat om met die hand te skryf 'n belangrike vaardigheid is vir ons kinders, aangesien dit die brein betrek in 'n manier wat anders is as om op 'n sleutelbord te tik of aan 'n skerm te raak. Studies toon ook dat skryf die jeug verbeter en studente help om inligting en nuwe idees op 'n baie beter manier kan onthou as om te tik. So, dames en here, mederedenaars, hou maar daardie pennetjie styf vas en hou aan skribbel, sodat jy jou nie skuldig maak in die strategie van hierdie grappie nie. Juffrou, Benny, hoekom is jou taak in jou suster se handskrif? Benny, ek het haar pen gebruik, juffrou. Hou bene hou, gooi daai doel en gebruik jou eie pen om te skryf. Maak nie saak watter tipe wedren jy aflê nie, om 'n plan van aksie te hê is waar die sukses in die wedren lê.